Welkom by ons lesing oor regering en politiek. Vandag bespreek ons die klassifikasie van politieke stelsels. Politieke stelsels klassifiseer hoe lande mag versprei en uitoefen deur hul strukture, instellings en prosesse. Demokratiese stelsels verkry mag van die mense deur middel van vrye en regverdige verkiesings. 'n Voorbeeld is Suid-Afrika. Autoritaire stelsels konsentreer mag met beperkte politieke vryhede, soos gesien in China. Hybride stelsels meng demokratiese en autoritaire elemente. Rusland is 'n noemenswaardige voorbeeld. Monargiese stelsels kenmerk oorerflike leierskap wat absoluut of grondwetlik kan wees, soos in die Verenigde Koninkryk. Federale stelsels verdeel mag tussen sentrale en streekregerings, soos in die VSA, terwyl unitaire stelsels sentraliseer regerende mag, soos in Kenia. Begrip van hierdie klassifikasies help om globale bestuurstrukture te analiseer. Dankie dat u deelneem aan hierdie lesing oor politieke stelsels.